Het jy 'n veilige versekering? Ons neem versekering uit om te keer dat wanneer ons verlies ervaar, ons daarvoor vergoed word. Byvoorbeeld as ons huis beroof word, wat ek hoop nie gebeur nie, dat die items vervang kan word met die versekerde waarde daarvan. Maar onlangs blaai ek weet hierdie versekering is goed en ek sien daar is so vol fine print. En dan kom een mens achter, jy lees eintlik al die fine print wat jy vertrou mense. En dis als maniere waarop die versekering seker maak dat jy net terugkry waarop jy en die maatskappy ooreengekom het. Toe COVID-19 veroorzaak dat die land sy grense skielik toegaan, was daar 'n hengske storie rondom versekering. Want dit was 'n nagmerrie vir versekeringsmaatskappye omdat mense hulle vlugte of hulle reise probeer terugeis het. Jou party eis het geslaag, ander het nie geslaag nie, vir ander is daar kompromie getref. Blykbaar het ons eintlik net twee vrese waarmee ons gebore word. As babas kom ons in die wêreld en ons het 'n vrees om te val en ons het 'n vrees vir harde geluide. En daarom is het ouders se verantwoordelikheid om te keer dat baba nie val nie, of dat daar nie harde geluide is nie. Want tot op 2-jarige ouderdom kan babas nie lekker interpreteer wat die implikasie hiervan nie. Ek en jy ken ook vrese. Vrese vir die toekoms, vrese waarvoor ons sekuriteit uitneem, juist teen verliese. Maar daar is een sekuriteit wat ek en jy wel op kan reken, wat alles dek. En dis die sekuriteit wat God ons gee. God gee vir ons die veilige versekering dat hy altyd by ons sal wees in alle omstandighede. Daarom roep Dawid in Psalm 68 vers 20, geloof sy die Here, dag na dag dra hy ons, God is ons hulp. So kom ons begin net hier, by hierdie versekering. God is ons hulp, hy is by ons, leef geïnspireerd.